Hallo, my naam is Sintyn Schutte. Ek speel die lieflike rol van Sonja Tredoux. Sonja is 'n baie interessante karakter. Sy is 'n afgestudeerde huishoudkundestudent wat deur Iris Oortsen aangestel word om by Julie's Bistro te kom werk. Sy word aangestel as bestuurderes en sy is nie sulke lekker maats met Mina Afrika nie, maar jy moet self uitvind wat gaan gebeur. Hallo, my naam is Dean Bali en ek vertolk die rolle van Rami en Dorsie in die tuiskoms van Mina Afrika op RSG. Rami is 'n plaaswerker op die Dorings en hy vind soms die humor in baie ernstige sake. En Dorsie weer, hy kry hom op visbaai en hy het so 'n bietjie van 'n crush op Mina Afrika en Mina dan kom in sy lewe en sy hy het 'n nuwe uniform en hy probeer 'n nuwe werk kry en sy verander hom in die sin dat hy ook gaan, oh, ek kan ook goed lyk. En hy is verlief op haar, maar sy sien hom nie regtig as 'n regte persoon wat saam met haar kan of moet wees nie. Sy is nogal nie so lelik soos die brandsiek brakke van hier rond nie, né? In fact, sy is 'n baie sexy ding. Hoe lyk dit, darling? Bly waar jy is, moenie nader kom nie. En wat sal jy maak as ek tot by jou stap, hè? Wat wil jy hê? Ja, kyk haar. Sy is eager to please, né? Ek sal skree. Sy kan maar nooit maak, my darling. Niemand gaan sy hoor nie. Ek is Simone Benjamin en ek vertolk die rol van Mina Afrika. En dit is my liefdevolle aanneemma, Miss Sarah, wat ek so baie gemis het toe ek so ver weg was van haar in Kaapstad. En ek is baie bly om terug te wees by die huis op die plaas op Goedemoed. En my droom wat waar geword het om my eie restaurant te hê, Julie's Bistro. En ek is baie opgewonde op die nuwe avontuur wat voorlê. En ek en Miss Sarah se pad wat ons vorentoe gaan aandurf. Magtig, daar is maar net niemand wat kan heuningbos tee maak soos jy, Minaatjie. Maar ek is bly dit was vir ouma so lekker. Sê maar as ek nog moet gaan maak, hoor? Nee, laat in moet weer uit en as die middagliggie so skraap van die see af oor daai lavatory vir my waai, is dit nie 'n grap om vir my daar te loop sit maak nie. Dankie. Maar nee, dankie. Alles reg, ouma. Goeiedag, ek is Daniel van der Walt en ek speel die rol van ouma Hannie, wat so 'n paar jaar ouer is as ek. Ouma Hannie is 'n legendariese karakter in Visbaai, wie baie van haar geliefdes, amper al haar geliefdes, verloor het aan die see, insluitende mooie Rosa, wat van 'n robbies van 'n rotspaadjie afgeval het. Of het sy? Hallo, my naam is Malo Minnaar en ek speel die rol van Jeffrey Wilson en Jeffrey Wilson is ouma Hannie se kleinseun. You made a vow that you would ever be true, but somehow that vow was jy to you. Now my broken heart aches with every wave that breaks over love letters in. En hy het effens van 'n seer indien dat hy sy vrou en sy eersteling verloor het, maar agterna sien hy 'n bietjie lig aan die einde van die tonnel as hy verlief raak op Mina Afrika. En ja, hy is ook effens van 'n old soul. Nou, hy sien homself as 'n Harry Belafonte singer. Ek is Frida van der Heever. Ek vertolk die rol van Jana Janssens in die opvolg van Mina Afrika. Jana is die eienares van die White Wing Lodge op Visbaai en sy bied vir Mina die pos aan as chef by hierdie luukse plek van haar. Sy is 'n charmante vrou. Sy is redelijk rebels, het 'n goeie hart en ek dink haar rebellie kom van haar familieverhoudings vandaan. Asseblief nie vir my sê dis alweer Klaasie. Ag nee, was dit maar ou Klaas. Hom gee ek 'n skop onder die jack en is verby. Nie die keer is dit gaste. O, beproewing? Praat jy en nie net gaste nie. Gaste se maakseltjies. My liewe vriendin se grootste beproewing. Dis nie snaaks nie, nou. O, I know this is you are okay. Jesus here. Oh, let's go. My naam is Leon Creer en ek speel Dion de Tooy in Die Tuiskoms van Mina Afrika. Dion is Mina se verlore liefde wat hy in die 60er jare ontmoet het toe ek aanvanklike polisieman was en my eerste saak ondersoek het. Ons paai het geskei ongelukkig en later jare is ek die argitek wat die verbouings moet behartig en aan haar weer sien. En die liefde mag dalk net weer blom, ek weet nie. Ek is Zenobi Kloppers, ek speel die rol van Betta Pretorius. Sy is die hulpkok by White Wing Lodge saam met Mina. En sy is verskriklik plesierig en baie loyaal. En ek dink sy bring net daar 'n bietjie sprankel in die verhaal. Dag sê, ek is Johan Stassen. Ek doen die rol van Paul Janssens, Jana Janssens se pa, en ek is Marie Janssens se man. Ek het die gastehuis wat Jana by my gekoop het, was eers my vakantiehuis gewees, en toe het sy by my gekoop, en toe, maar om my nou maar nie te laat voel dat ek sleg is of wat is nie, moet sy my altyd toestemming vra as sy wil aanbouings doen of so iets. Ek is skatryk en ek is 'n regte pyn in die alie. Ek hoop julle geniet dit, Die Tuiskoms van Mina Afrika. Ek voel baie opgewonde om weer die rol van Mina Afrika te vertolk. En ek is baie bly dat ons die volgende verhaal gaan doen. Mina Afrika het so diep in my hart gekruip en ek het so een geword met Mina Afrika en op haar pad vorentoe. En ek sien uit om weer Mina Afrika op te neem. Sy vra jy moet vir haar 'n gloeilamp in die eetkamer gaan insit. Het daar een geblaas? Seker, maar dan moet jy nou gaan, hoor? Ja, nee, ek sal nie dat die tyd my weer so sleg vang soos vanmiddag nie. Ai, Konna, ek sal net een uit die stoor moet gaan kry. Oh, there you are, my angel. Everybody's talking about your wonderful fishing. Hello, I'm Diane Wilson, and I play the part of Myra Ballantyne in Die Tuiskoms van Mina Afrika. It's a very interesting character, very complex and quite outrageous, which means actors love playing outrageous people. And I think there are quite a few surprises about her. As the serial continues, you'll find out more and more about her. Some of it quite shocking, but quite funny as well, I think. Never let me go. You have made my life complete. Ek is Niels Coetzee en ek speel die rol van Klaas. Klaas woon nou maar net daar ook by die lodge en hy is bietjie lief vir sy drankie. Hy doen nie eintlik veel nie, behalwe hy hou nogal daarvan om saam met mense 'n drankie te maak. En verder is hy nou eintlik maar die nutsman. Hy het 'n tragiese of 'n treurige geskiedenis, maar hy gaan nie aan oor die storie nie. Hy gebruik maar so nou en dan 'n drankie. Ek dink in Mina se pad vorentoe het sy baie gegroei en omdat sy so deur baie dinge gegaan het, toe sy weg was en weer teruggekom het, het dit vir haar sterker gemaak en ek sien 'n sterker Mina en die pad wat vorentoe lê, veral met haar en Miss Sarah, is sy bietjie meer voorbereid en sy is bietjie meer gewillig vir verandering. Alhoewel dit vir haar 'n bietjie hartseer is, is sy nog steeds bereid om die verandering aan te pak. Ek is Ludwig Binge en ek speel Jantjie Oortsen. En Jantjie se grootste vraagstuk in die verhaal is om uit te vind wie sy biologiese ma is. Hy voel die polisieondersoek was onvoldoende en hy voel dat mense om hom nie genoeg help om antwoorde te vind nie. Hallo, ek is Joni Kombrink. Ek speel die rol van Iris Oortse. Sy was aanvanklik maar 'n baie rassistiese en veroordelende en snobistiese vrou, maar na die dood van haar seun in 'n ongeluk raak sy 'n bietjie meer empaties en sy is verander haar houding teenoor Mina en sy stel haar selfs aan as kok en bestuurderes van haar restaurant. Nou of sy so vriendelik gaan bly teenoor Mina, weet ek nie, ons sal maar moet sien. Hi, ek is Wian Venter. Ek speel die rol van Marie Janssens. Marie is, sy is nou Paul se vrou en sy is die ma van Jana en van Kobus. Natuurlik baie, baie lief vir Kobus en Jana is vir haar probleem. Sy is vreeslik onderdanig aan haar man, maar sy hou haar neusie in die lug as dit kom by enigiemand anders. Goeiedag, ek is Kim Heinz en ek speel die rol van Nikki, Mina Afrika se baie goeie en beste vriendin, as ook Yuki later in die vervolgverhaal. My naam is Susan Beyers en ek speel die karakter van Sarah de Graaf. My lieflike rustige bestaan in die platteland by Goedemoed kom tot 'n einde met my man se dood. Wat lê voor vir my en my geliefde aanneemdogter Mina Afrika?